Hallo, my naam is Janine van die Kerk van Radio Kansel. Dit is vroeg Saterdagoggend en jy het 'n afspraak met Donald Trump. As die deal deurgaan, you are set for life. En hy sê vir jou, nou, ons gaan nie by die Withuis bymekaar kom nie. Ons gaan by my privaat mansion bymekaar kom. Jy kom daar deur af te ry in Boefastraat, dan links te gaan in Craig, op te gaan met Breedstraat, op met die Bult, ek is die mansion daarbo. Jy sê vir jouself, ag nee, wat, dit klink nie na 'n great pad nie. Ek dink ek gaan links gaan in Boefastraat, miskien in Sarah Straat regs gaan en op met daai Bult gaan, is mooier huise daar. Hy kyk jou aan en sê, "Okay, wel, ek bly net nie daar nie. Ek is nie daar nie." En hy kyk jou weird aan. Nou weet jy wat? Ek en jy as Christene, ons ken die pad. Ons het ook die aanwysings. Ons noem dit die Bybel. En 2 Timoteus 3 vers 16 sê elke skrifgedeelte is God geïnspireerd en dit is nuttig vir opvoeding, vir weerlegging, teregwysing, vir onderrig om sy wil te kan gehoorsaam, sodat die mens wat aan hom behoort bekwaam kan wees, ten volle toegerus vir elke goeie taak. Nou as jy al ooit 'n wedloop gehardloop het, dan sal jy weet by elke wedloop is daar marshals. Hulle staan op die hoeke waar mense verward kan wees of wil kroek kort baie wil vat. En dan sê hulle vir die mense, soontoe is die pad. As jy wil wen of by die eindstreep wil kom of net 'n prys wil kry, die pad is soontoe. En partykeer dink ek dis ons rol ook daai, is dit nie? As Christene. As jy lief is vir jou familie, vir jou geliefdes, die mense daar by die werk, as jy enigstens omgee vir hulle, sal jy wil hê dat hulle by die regte eindpunt kom, want die eindpunt waarby jy gaan uitkom aan die einde van hierdie lewe is vir ewig. En ek voel daardie is invloed wat die Here jou gegee het. Hy het jou gesit in daardie mense se lewens. Gebruik jou invloed. Moenie stil bly nie. Dit is nie liefde nie. En as jy sê, wel, ek is nie 'n prater nie. Ek is skaam, ek hou nie van konflik nie, los my uit. Gebruik social media. Post goed. Sit die goed daar wat jy weet hulle moet weet om hulle te help in die regte rigting in, sodat jy in liefde saam met hulle eendag 'n ewigheid kan spandeer in die teenwoordigheid van die Here. En jy sal weet by 'n wedren, as iemand die verkeerde pad wil vat, dan sal 'n klomp mense daar agter wat sê, "Hey, you, daai, daai." En dis kerk, is dit nie? Ons help mekaar om by die regte pad te bly, dat ons almal by Donald Trump kan, nee, by die Here kan uitkom by die einde. Nou maar toe, dis so koud hierdie Saterdag. Ek mag nog steeds nie hardloop nie, nog steeds siek. Antibiotika, maar ons mag loop, so kom ons doen so. Sien jou môre.